ek en my pa boer saam. Redelik goed saam, ons het 'n goeie band en 'n goeie verhouding, so maak dit maklik. Ons is saai boere uit die aard van die saak, dis maar waar ons die gans wat ons goue eiers lê. So ons saai en dan inkorporeer ons vee rondom die saaiery. Dit vorm deel van ons wisselbou. So skape, bietjie beeste, ons weidingsmengsels en dan ons kontantgewasse. Jy weet, ons goeie persoonlike verhoudinge met die mense wat by Afgri werk, maar ons gebruik nie al hulle produkte nie. Maar een produk wat ons by hulle gebruik is hulle Amazon strooier. Wat vir ons belangrik is, want in ons boerdery ons plant nie. Dis maar net 'n keuse. Ons kon al en ons sou seker al, maar ons strooi uit. Ons voel is goeie onkruid kompetisie wat dit vir ons bied. Ons kan ons saaidig teer 'n bietjie opstoot en vir daai rede het ons presisie strooiers nodig. So ons het al twee verskillendes probeer. En ons het gesettel op die Amazone vir so seker nou amper 2 jaar al. Baie suksesvol. Ons kry niks baande nie. Ons het op 'n kol gesukkel met ons grensdrade verspreiding. En toe het Afgri van Duitsland af 'n plaat laat kom wat hulle Border TS plaat noem. Wat beteken jy sny hom af teen die draad. As jy rondom 'n proef wil strooi, kan jy rondom 'n proef uitstrooi. As jy kunsmis mengsels gooi, versprei hy daai fosfate en kaliums en swaal tot presies waar jy hom wil hê. Omdat dit vir ons so 'n belangrike implement is, beteken dat ek het 'n baie nou verhouding met hulle werktuigkundiges, ook met hulle bemarkingspersone, omdat as daar iets is wat nie reg is nie of iets waarmee ons sukkel of vasdraai, is dit net 'n oproep weg. So ons is bitter gelukkig, jy weet, met die produk as sulks, die Amazone. Die naverkoopdiens is vir ons baie belangrik en dis presies hoekom ons gesettel het op die Amazone strooier en vir Afgri gebruik as die agent vir daai strooier. Omdat ons so 'n goeie verhouding met Afgri het in terme van die naverkoopsdiens van die strooier, maak dit outomaties die deur dalk oop vir nuwe trekkers of implemente wat outomaties gebeur is as jy begin kwotasies uitvind en net as jy byvoorbeeld 'n vangkar wil vervang, dan vra jy vir wie ook al jy die vangkar by voorheen gekoop het vir kwotasie, maar outomaties ook vir die agente by wie jy nou sulke goeie naverkoopsdiens kry. So ek dink dit is seker maar hoekom maatskappy soos Afgri daar is en nog goed doen is, jy weet, hulle dis 'n word of mouth tipe ding en so hou hulle daai sneeubal aan die rol en raak al hoe groter. So in die toekoms ja, is dit definitief, daar's definitief produkte van hulle wat ons weer sal oorweeg.